As ek hierdie shit nou alle my griesel. Ek het my disinfectant list by. Ek gaan nie gil Hol soos jy nie, ek disinfectant. beloof. Here, ek het gegil toe sy die goed spuit, toe ek deur die plafon. Maar ek soos dat dit daar ingespuit in Waar ingespuit, Christian? My limfklier by my crack het verstop. Ja. Jy weet wanneer dit gebeur. Ja. Ek is 'n mediese, ja. My suster het dit gepop. En toe kry ek ontsteking. En toe spuit sy disinfectant in dit. Maar drink jy antibiotika? Ja, ek moet nou my laaste een drink, dan is ek klaar met die hierdie En daar is verbetering, né? Ja nee, dis gesond, Ranclav. Ah, ja, Twee 'n dag. 1000 milligram. 1000 milligram en drink jy een in die oggend, een in die aand. Yes. Vra jy nou vir my of ek 'n stupid apteker is? Nee, jy is dit is presies wat ek doen. Ja, sy is 'n pharmacist. Wat Karin drink iets met 'n baie walglike naam. Wie? Sy drink Ja, dit is 'n joke gemaak op TikTok oor Hendrik. In Engels, what is Hendrik in Afrikaans? Daar's die laaste een van my kursus. Dis nou klaar verby, gesond. Nee, Tarin drink Rivotril. Ja, and no, you're not going to speak about that here. We speak about that in personal, please. Ek sal jou sê hoekom. Sy sal ook vir jou sê hoekom. Sy is 'n sielkundige. O, en ek het hierdie ook gekry. O, Tramacet vir die pyntjies. Ja, maar hy's nou baie oor, maar ek gaan nou dit kan ek nou gebruik om suicide te doen een aand. Nee, jy sal daar sal fok met jou gebeur nie. As ek alles dit drink. Ons warm plat en jy gaan net Stop. Sorry. Ons gaan hom net almal warm klap, nê? Nee? En hy gaan net niks voel nie, want hy is vol painkillers. Hy gaan nie hou die nie. Christel, Van daai nie. Thank you. gee jy Ek vir my fucking deur jou Ek drink. het my fucking byt nie. Oppas, stop. Ek was as kind gebyt deur my ouers. Oppas, stop. Ek het 'n fobie Oppas, daarvoor. stop. En Karel het my altyd gelek. Ek fucking haat dit. Ek lek jou nie. Stop, ophou. Julle is so beautiful. Het iemand dit Ek al gil nie in my vir bek nie, ek gil uiterlik. Het iemand dit al vir julle gesê? Of nou het ek weer tennis elbow. Kom ek byt hom reg. Byt Nee, hom dit fucking af al wat ek nee, nee, wat's Tarin? Tarin gaan haal die hamer, né? Nee? Okay. Die hamer. Okay, wat nog? En dan kap jy hom net so onder die elmboog. Hy gaan net so maak kak. Okay, ek gaan dit doen. Kak en dan wil ek man. klip haar. Jy doen dit nooit. Dit is 'n brasselgordyn. Wag, ek wil sien wat hulle van my people. Nee. People, ja. Ja, vir jou gout my bra. Rivotril saam met die epilepsie. Foxy vra wat is die beste pynpil vir rugpyn? Anabrex. Hi Vivi. Weet jy wat? Weet jy wat doen hulle met my hierso? Christian. Weet jy wat doen hulle met my? Hulle vra my raad, dan gee ek hulle raad en dan môre sê hulle ja, ek het gesê dit en dit en dit en ek verkoop dit en dit en dit. Dis al in my dorp. My vriend, ek het vyf apteke. Dis al in my dorp. Kristal op TikTok. Dis hoekom ek nie my kamera wil aansit nie. Hi man. Want jy wil al ewig met jou fucking hartjie op jou mou loop met jou fucking abses in jou tand en vra vir hulp. En dan help ek jou en dan klim jy op TikTok en dan. Ek het nie nodig om niemand te help nie. Daar's dokters vir mense te Kom dit help. nou op? Nee, dit het ons laas jaar uitgekom. Die spuit wat ek gebruik is Amper sê ek fucking Movicol. Is tirzepatide, Pedlera. Ja, nee, iemand in die comments het gevra wat 'n spuit gebruik het. En ek begin het 96 kg 4 weke terug en ek is nou so net oor die 88 kg. Fok, na die pizza seker weer 89 kg, maar ja. Okay. Maar jy gaan nie My goal weight was 86, maar ek dink my goal weight is nou 80. Ek dink nie jy gaan like wat ek vir jou gaan sê nie. Sodra jy van die program af klim, tel jy alles weer op. Ek gaan nie van die program af klim nie. Jy onthou jou rug, jou liggaam bou immuniteit. Dit is soos, ek gaan nou 'n simpel voorbeeld gebruik. Jy drink een bier, jy is tipsy. Jy drink twee biere, jy is gesuip. Jy drink drie biere, jy kots en pas uit. Okay, ek maak nou 'n simpel voorbeeld. Nou medikasie werk dieselfde. Kyk so hier so vir my. Dit is nie vir my reg nie. Wie is hierdie Sarita Weideman? Hoekom moet mense dit vir hom sê? Jy het ietsie geneem vanaand. Sarita, wie die fok is jy as jy opstaan of gaan slaap? Weet jy wat, ek wil graag, wil jy my nommer public, sit sommer my nommer publiek. Ek het snot en traan op hierdie liedjie gehuil. Toe ek in Nieu-Seeland is, so dink ek mos ek gaan nie weer terugkom nie. Vrydag gaan bly. Wie wil in Nieu-Seeland bly? Dis veilig. Die fucking ding met my vrou. Ag, weet jy wat, ek is so oor dit nie. Maar in elk geval, Christian, ek het dit gedoen, hè. Ek het gespuit. Ek sal vir jou alles op private stuur. Nee, ek het gespuit. Ek het lank gespuit. Nee, en ek was, ooh, I was hot, my bro. Ek was warmer as 'n chop alarm. Ek wil ook hot wees. Maar toe ek dit los, toe is daai reseptore wat so onder druk was, toe pop hulle so. Toe begin ek Coke drink. Coke. Wat ek nooit in my lewe eers gaskoeldrank gedrink het nie, het ek gaan slaap met 'n bottel Coke. 2 liter Coke langs my bed. Sure. Dan word ek in die nag wakker dat ek daai Coke so sluk dat dit borrel hier deur my neus. Soos, oeh, ek kan vir niemand die newe-effekte van hierdie kak. Maar ek sal vir Ja, jou my ek dink hier is 'n goeie produk. Jy is besig om my, die persoon met my borg gaan nie happy wees met hierdie slegte bemarking nie en sy hou baie van jou. Nee, dit is 'n fucking goeie ding. Wil iemand vir Maralies Lloyd roep? Jy kan vir Marlies rooi, jy kan vir Marlies nooi. Ek is baie lief vir daai vrou. Sy het baie verloor en Ted Lera tirzepatide. Jy is so baie goed wat jy skaars iets kan eet. Ja, ek is glad nie honger nou nie. Ek is op mal en ek het 'n bakkie yoghurt geëet en nou het ek twee snye pizza geëet en ek voel ek wil kots. Exactly. Prove me the fuck wrong. Kom ons kyk of ek die gewig afhou. Hou my dop. Nee, ek het nie 'n challenge met jou nie. Jy het jou eie lewe, my chom. Jy doen wat vir jou goed is. Ek het ook onthou. Onthou, waaroor gaan die lewe, nê? Jy set vir jouself 'n goal. Ek gaan nie my gesig aansit nie. So hou op my te vra.